Goeienaand, wat een voorreg om vanavond hier in die middel van die week weer een bykie die woord van die Here te wees saam met jou en tyd saam met jou te spandeer in Godse woord. En ek hoop het gaan jou verryk, ek hoop het gaan jou bless, ek hoop het gaan jou bemoedig. My taak as herder is natuurlijk altijd om jou in die eerste plek te bemoedig en in die tweede plek te challenge. Want mens moet uitgedaag word om te groei in jou geestelike lewe en om voluit vir die Here te leef, is baie belangrik. En ek gaan jou vraag om saam met my in die boek Petrus, 2 Petrus hoofstuk 1, te spring, en ons gaan een bykie vir die volgende, as die Here vertoef en hy wil in ons leef, dan gaan ons miskien vir die volgende 2 weke, hier in die boek Petrus een bykie rond delf, en ons verryk, want die gedachte wat hy baie sterk na vore bring, is die rol van die kerk, die rol van die kind van die Here se lewe, dit wat ons voor geroep is, dit wat ons moet doen in die lewe, en ek dink het is belangrik dat ons dit in ons lewe bietjie sal navors, ek sal seker maak dat ons is op datum rakende ons roeping. En ons sal begin daar so in hoofstuk 1 van die tweede boek van Petrus, en ek gaan vir jou vraag om by te lees, en ons lees daar vanaf vers ene van Simon Petrus, een dienaar en apostel van Jesus Christus, skryf hy, sê aan die wat dier die regverdige beskikking van ons God en verlosser, Jesus Christus, dieselfde kostbare geloof as ons ontvang het. Nou, kom ons staan net eers een bietjie daar stil. Ek dink is baie belangrik, dat jy sal verstaan en sal snap dat God is een regverdige God. Hy sê, hy sal dier die regverdige beskikking. Met ander woorde, wanneer het kom by geloof, die wyse en die vermoë om te lewe, hoe God wil ons moet lewe, die redding en sovoort, is hy regverdig. Hy gaan nie een voortrek bo die ander nie. Kom ons verstaan het baie mooi, hy is een regverdige God. Daarom sê hy, ons het dieselfde kostbare geloof ontvang as wat die apostels ontvang het. Vader het nie die disippels of die apostels, of die disippels wat later apostels geword het, nie voorgetrek en vir hulle meer geloof gegee as wat ek en jy vandag het nie. Die woord sê, hy gee dieselfde mate van geloof. Kan jy maar lees? God is regverdig. Dit beteken dat die geloof wat Simon Petrus ontvang het, die apostel Petrus ontvang het, die apostel Paulus ontvang het, en so kan jy deur die apostels gaan, is dieselfde mate, hoor mooi, is dieselfde mate geloof as wat jy ontvang het. Die mate van geloof wat ek ontvang het, van Vader, is dieselfde mate as wat jy ontvang het. Want jy sê, ons kan baie makkelijk in die struik trap om te sê, ja, ek sal een beter lewe leef en ek sal hierdie foute maak as ek die geloof van Paulus gehad het nie. Hy is daar mooi, mens groei wel in geloof. Daar is een baie belangrike aspek dat jy groei in jou geloof, maar wanneer het kom by die uitdeel daarvan, die begin daarvan, is God regverdige God. En hy beskik vir ons allemaal dieselfde kostbare geloof as wat die apostels ontvang het. Daar staan weer, wees weer aan die wat dier die regverdige beskikking van onze God en verlosser Jesus Christus, dieselfde kostbare geloof as ons ontvang het. Jou geloof is kostbaar. God het dit vir jou gegee. Hoor mooi, die skrif sê, hy gee die maat van geloof. Hy het vir jou gegee. Dit is die kostbaarste geskenk wat jy kan hê, is jou geloof. Groei daarin. Dit is jou verantwoordelikheid om daarin te groei. Gaan verder, hy sê, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus Christus ons Here. Hoor wat sê hy, daar is vir jou genade en vrede. Nie bietjie nie, nie net genoeg nie, nee, in oorvloed is daar vir jou genade, in oorvloed is daar vir jou vrede beskikbaar. Ja, in hierdie tyd, selfs in hierdie tyd wat ons leef, is daar oorvloed genade en vrede vir jou beskikbaar. Maar dis op 'n plek,
Dit is op 'n plek. En dit moet jy snap. Hy sê, in oorvloed deur julle kennis van God en van ons se Jesus Christus, ons Here. Hierdie woordjie kennis hierso gee die gedagte van kennis deur ervaring. Kennis deur ervaring, dis nie kopkennis nie. Kyk, ek het al my Bybels wat ek baie voor lief is, het ek oop en ons gaan 'n bietjie in hulle delf in die volgende 'n paar sessies as die Here wil. Ek is lief vir Bybels en ek is lief vir studie Bybels. Dit is nie kopkennis wat die genade van God in jou lewe in oorvloed of verneder nie. Dis ervaring kennis, verhouding kennis, om hulle te ervaar en hulle te beleef, God die Vader te beleef en te ervaar, Jesus Christus te beleef en te ervaar. Dis 'n verhouding kennis, om hulle te ken deur middel van verhouding. En dit is wat genade en vrede en oorvloed bring, wanneer jy God ken en in verhouding met hom is. En so ook by Jesus Christus. En dan sê die woord so prachtig daar in vers 3, sy goddelike krag, wie se krag is dit? Jou krag? My krag? Is dit wie se krag dit is? Nee, deur sy goddelike krag, nie ons eie kragte nie, nie ons eie vermoëns nie, sy goddelike krag, sê hy, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Deur sy krag. Ek dink dit is baie belangrik dat ons hierdie vers verstaan en begryp. Hy het vir ons geskenk deur sy goddelike krag, deur sy almag, alles wat ons nodig het om te lewe en om vir hom te lewe. Dit beteken ek en jy het nie 'n verskoning nie. Daar is nie verskonings nie. Ons kan nie sê ons is swak. Ons kan nie sê ons het nie genoeg krag nie. Ons kan nie sê ons het nie die vermoëns nie. Ons kan nie sê dat ons het nie die gawes of dit wat nodig is om vir die Here te lewe en te strewe na 'n intieme verhouding met hom en in hierdie lewe te probeer reg lewe nie. Luister mooi, God het vir ons geskenk. Ons het nie daarvoor betaal nie, dis nie uit ons eie kragheid nie, dit is uit sy kragheid, het hy vir ons 'n geskenk gegee. Alles wat nodig is om vir hom te lewe. Kom ons kyk na hierdie geskenk, wat hy vir ons gegee het en hoe ons daarmee te werk gaan. Hy sê, dit kom deur dat ons hom ken, wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en mag. Hy gee vir ons hierdie geskenk wat ons nodig het, alles wat ons nodig het om vir hom te lewe en hom te dien. Deur hoe? Omdat ons in verhouding met hom is. Omdat ons in hom glo en in verhouding met hom is, gee hy vir ons wat ons nodig het om vir hom te lewe. Jy sien, God verwag nie, net nie verwag, dat ek en jy moet uit ons duim uitsuig of uit ons eie probeer en vermoëns probeer om vir hom te lewe nie. Hy help ons ook nog. Hy gee vir ons wat ons nodig het om vir hom te lewe, om voluit vir hom te lewe en voluit 'n verhouding met hom te wees. Hy gaan verder. Hy sê deur dit te doen, het hy ons die kosbaarste en allergrootste gawe geskenk wat hy beloof het. Daardeur kan julle die verderf ontvlug wat deur die begeerlikhede in die wêreld werksaam is. Hy het ons die kosbaarste en die allerhoogste gawes geskenk. Hy beloof dit. En deur hierdie gawes in jou lewe te beoefen, te beleef, na te streef, aan vas te hou, sê hy, is daar 'n loon of is daar 'n effek? Wat is dit? Jy sal die verderf vryspring, ontvlug, wat reeds werksaam is in hierdie wêreld. Luister mooi, die verderf, dit is baie belangrik dat ons dit sal snap en besef, want anders kan 'n mens in die struik trap om met die verderf te speel.
Die verderf is nie iets wat wag nie. Die verderf is nie iets wat in die toekoms wag vir hierdie wêreld nie. Die verderf is nie 'n gebeurtenis wat eendag gaan gebeur wanneer mense in die verderf gegooi word of in die poel van vuur gegooi word. Die mense dink heeltyd dit is iets wat nog gaan kom. Die woord sê dis reeds werksaam. Dis reeds werksaam. Lees weer saam met my. Daardeur kan julle die verderf ontvlug wat deur die begeerlikheid in die wêreld werksaam is. Die verderf is reeds werksaam in hierdie wêreld. En mense wat vashou aan die begeerlikhede van hierdie wêreld is reeds besig sonder dat hulle agterkom om in die verderf in te stap. En hierdie verderf is besig om 'n menswees af te breek. Is besig om dit waarvoor hulle moet wees, die beeld van God af te breek. Hierdie verderf is alreeds besig om hulle lewens te vernietig. Is alreeds werksaam in hulle. Maar ek en jy kan hierdie verderf vryspring en wat kan ons beleef? Hy sê die volgende. En deel kry aan die goddelike natuur. Ons kan die verderf vryspring wat reeds besig is in hierdie wêreld. Luister mooi, dis reeds werksaam. Die woord sê dit. Ons kan dit al nou al vryspring. Die vryspring van die verderf is ook nie in die toekoms gerig nie. Dis nou al wat ek en jy dit vryspring. En hoe spring ons dit vry? Deur hierdie gawes wat God vir ons gegee het om sy goddelike natuur te beleef. As ek en jy in sy goddelike natuur is, dan kan ons nie in die verderf wees nie. Ons kan nie in die begeerlikhede van hierdie wêreld wees nie. Ons kan nie in die begeerlikhede van hierdie wêreld vashou waar die verderf werksaam is nie. Ons hou vas aan die goddelike natuur en die begeerlikhede van die Here waar hy werksaam is. Wanneer jy die goddelike natuur in jou lewe beleef, is God werksaam in jou. Wanneer die begeertes van hierdie wêreld in jou lewe begeer, dan is die verderf werksaam in jou. Dis ons keuse. Dis ons keuse. Ons moet die besluit maak. Hy gee vir ons hierdie kosbare gawes. En die genade en die vrede daarby saam om sy natuur te beleef en te sien hoe hy in jou lewe werksaam is. En juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk, om julle geloof te verryk. Ek wil hier 'n bietjie oomblik stil staan. Onthou nou, hy begin om te sê. Die apostel Petrus het begin om te sê, ons het dieselfde kosbare geloof ontvang. En ek het vir jou aangehaal, die woord sê God gee dieselfde maat van geloof. Hy deel die maat van geloof. Maar dis jou taak en dis my taak om alles in die stryd te werp. Ek lees weer. En juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk. Die verryking van jou geloof, die groei in jou geloof. Dit is ons verantwoordelikheid om alles in die stryd te werp om dit te sien gebeur. Hy gee die maat, wat maak jy met jou geloof? Groei jy? Verryk jy dit? Ek wil vir jou sê, in hierdie tyd wat ons nou leef, is dit van kardinale belang, dat jy jou geloof sal verryk. Nie jou geloof laat afbreek, deur die verderflike dinge van hierdie wêreld nie. Die verderf is reeds besig in hierdie wêreld om te werk. Dis werksaam. Dis nie iets wat kom nie. Dis reeds daar. En ons moenie toelaat dat die verderf en die dinge van die verderf ons geloof wat vir ons gegee is, wat baie kosbaar is, afbreek nie. Ons moet alles probeer, alles denkbaar moontlik probeer om ons geloof te bou en ons geloof te verryk en ons geloof te laat groei juis in hierdie tye. Hoe gaan jy dit doen? Kom ons sluit af vanaand met hierdie vers. Hy sê, en juis om hierdie rede, moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deugsaamheid.
Deugsaamheid is so'n hoë Afrikaanse woord, maar dit beteken eintlik eenvoudig om goed te doen, om die regte te doen, om te streven om goed te doen. Hoe bou jy jou geloof? Jy moet streven om die goeie werke te doen, om te doen wat deugsaam is, te doen wat goed is. Want die woord sê, geloof sonder werke is ook toch dood. As hier die verderflike dinge van hierdie wereld my geloof afbreek, om teen dit te werk, moet ek teen dit optree. Ek moet die teenoorgestelde natuurlijk doen. Ek moet doen wat reg is. Doen wat deegsam is. Dit voeg ek by my geloof, en soos ek het by my geloof voeg, verryk ek my geloof. En wat voeg ek nog by? En by die deegsamheid, die kennis. Die kennis. Hy sê eers, en dit is vir my ook weer asof dit chronologies volg, hier die lysie van goedjies wat ons byvoeg, by ons geloof om dit te verryk, is dit asof dit ook so chronologies beweeg. En ek wil vir jou sê, hierdie weeklikse sessie, en vooral vir die volgende paar weke, ek ga jou nie bezig hou met mooie storiekies en fabels en allerhande dingetjies, en ons gaan in die woord in Delf, Bybelstudie doen op dit wat belangrijk is, jou geloof. Dis wat jou gaan deerdra in hierdie tye, wat jou gaan sterk hou in hierdie tye is jou geloof. En jy moet alles in die stryd werp om jou geloof te verryk. So by dit wat goed is om te doen, wat voeg jy by? Kennis. Kennis. En nie kopkennis nie. Ervaring kennis. Kennis deur die Heilige Gees. En kennis wat gebouw is op verhouding met God natuurlijk. Want ek ken ook baie, en ek het al van baie mense gehoor wat die woord selfs baie goed ken. Maar hulle is nie sterk in hulle geloof nie. Hulle is nie sterk in hulle verhouding met God nie. Maar hulle ken die woord baie goed. Want dit wat hulle ken, het nie hier gaan sit nie. Het nie vir hulle een werklikheid in hulle en hulle gees geword nie. Want as dit een werklikheid vir jou word, die kennis wat jy optel in die woord, word een werklikheid in jou gees, dis van jou geloof groei. Want geloof kom dier die gehoor, en gehoor dier die prediking van die woord natuurlijk. Dis van jou geloof verryk word, wanneer die kennis in jou leef, wanneer het lewe in jou, wanneer het leef, nie net letter is natuurlijk nie, maar wanneer het lewe in jou. Voeg dan die kennis by, en by die kennis, selfbeheersing. Selfbeheersing. Hy sê selfbeheersing is een van die bestanddele wat jou geloof verryk. En selfbeheersing is die ding wat mense baie mee sukkel in die dag wat ons leef. Maar toch wil ek vir jou sê, mense, dis iets wat jou geloof sterker maak, bou, laat groei, verryk, is selfbeheersing. Om nee te kan sê, wanneer nee een nee is, ja te kan sê, wanneer ja een ja is. Want die begeerlikhede van hierdie wereld, dra die verderf, dis werksaam in dit, het ons gelees. En as ek nie die selfbeheersing het, om vir die begeerlikhede van hierdie wereld, weerstand te bied nie, gaan ek my geloof afbreek. Maar selfbeheersing moet ek byvoeg, en by die selfbeheersing, volharding. Hy sê, die kennis met selfbeheersing. Die selfbeheersing met volharding. Volharding, om uit te hou, aan te hou, uit te hou, aan te hou, uit te hou, aan te hou, sonder ophou, is wat jy vandag nodig het. Om nie moeg te word nie, maar aan te hou, vast te hou, aan te hou. By die volharding, die godsvrug, sê hy dan verder. En die godsvrug met liefde onder mekaar. En die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. Wacht een bykie. Hy sê, en ek wil dit hiermee afsluit. Hy sê, ons moet juist toe, op hierdie rede moet ons juist alles in die stryd werp om julle geloof te verryk. Hoe? Met, dan maak hy die lysie. So liefde onder mekaar, liefde vir mense, verryk ook jou geloof. Dit
verryk jou geloof. Natuurlik ook die teenoorgestelde. As ek nie liefde het onder mekaar nie, en nie liefde het vir mense nie, maar bitterheid en haat, gaan dit my geloof afbreek. Net vanaand tot sover. Maar ek wil jou uitnooi. Hierdie is studie. Hierdie is inklim en navorsing doen en 'n bietjie diep lees en 'n bietjie dink. 'n Bietjie dink. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons geloof kan verryk en dit juist nodig is in hierdie tyd om ons geloof te verryk. En nie toe te laat dat die wêreld met sy begeerlikhede ons verlei en mislei, dat ons nie sien dat ons besig is om in die verderf in te stap wat werksaam is alreeds in hierdie wêreld se begeerlikhede nie. Maar dat ons as u kinders sterk sal staan in ons geloofsverhouding met u. Want dan sal ons meer genade beleef en vrede beleef, sodat ons juis nader aan u kan beweeg en u goddelike natuur meer in ons lewe kan beleef. Vader, ek bid dit vir elke familielid, dat die verderflike dinge nie werksaam in hulle sal wees as gevolg van die begeerlikhede van hierdie wêreld nie, maar dat u natuur werksaam in hulle sal wees, omdat hulle geloof verryk en hulle geloof versterk wat u vir hulle gegee het, wat kosbaar is. Dankie vir hierdie gawes waarna ons gaan kyk, wat ons geloof gaan versterk, sodat ons meer u goddelike natuur in ons kan beleef. En kan sien, dit werk in ons. Dit beweeg in ons. Dis daar. Dankie Vader, ons eer u daarvoor in Jesus Christus naam. Amen. Jy moet 'n lieflike aand verder hê. Mag die Here jou bless, mag jou seën, mag hierdie woord vir jou regtig challenge. Doen moeite. Klim in die woord. Gaan soek die geheimenisse. En ek nooi jou uit. Volgende week is die Here vertoef en ons leef, dan is ons weer saam. In detail soek ons na ons roeping, ons doel as kind van die Here nou. Heel lieflike aand. Totsiens.